Die Border Collie is die slimste hond in die hele wereld. Ek hou daarvan. Ja, hy slaap in my kamer op sy eie bedjie. Hy is nou amper 5 jaar oud, so ek het hom al vandat hy 8 weke oud is. Hy het baie aandag nodig, baie liefde nodig. Al wat hy nodig het is liefde. En ja. En koels. Ja. En exercise. Jy moet baie active wees. Jy moet hom elke dag vat vir 'n walk, 20 minute walk. En dan op naweke moet jy hom uitvat na 'n veld toe waar hy bietjie kan rondhardloop en die bal vang. As hy nie sy exercise kry nie, dan is hy baie woelig. Dan kan hy nie stil sit by die huis nie. En die beste van alles is, as jy bietjie down voel, dan gee jy net vir Chester liefde, dan voel jy sommer baie beter.